Goeiemôre Woord en Lewe Benoni Campus. Wat een voorreg is het weer vanoggend voor ons om die woord van God met julle te kan deel. Ons gaan aan met ons reeks vernieuwen en pastoor Ronaldo Barnard deel vanoggend die woord met ons. Maar voordat ons aangaan, het ek 'n paar afkondigings. Ek kan nog steeds die offergawes en tiendes online indeponeer. Ek kan na ons webtuiste toe gaan en daar terwyl jy besig is, sommer kyk wat is alles besig om by u kampus by Woord en Lewe te gebeur. Kom ons gaan oor na die aanbidding toe. En daar is niemand soos U, niemand soos U. U alleen is God. En daar is niemand soos U, niemand soos U. U alleen is God. U is die rots wat ewig staan, naam bo elke naam, koning van my hart. U is die leeu, U is die lam, die sterke God van Israël, die bruidegom wat kom. En daar is niemand soos U, niemand soos U. U alleen is God. En daar is niemand soos U, niemand soos U. U alleen is God. En as dit donker word om my, sien my lig huis. En as die storms om my woe, sien my anker, sien my vester. En daar niemand soos U, niemand soos U, want U alleen is God. En daar is niemand soos U, niemand soos U, want U alleen is God. Goeiedag. Ons is baie bly dat julle ingeskakel het en ons het ons nuwe reeks laas week begin vernuwe en wees en ons gaan weer aan vandag en in hierdie tyd het baie dinge vir almal van ons verander. Maar dis ook 'n geleentheid waar die Here ons wil vernuwe. Vernuwe geleenthede en vernuwe groei. Die volgende 7 weke gaan ek en jy kyk om beter mens te wees, beter familie te wees, maar ook beter kerk te wees. Wat sê die woord van die Here oor vernuwing? Hy sê in 2 Korintiërs 5 vers 17, iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die ou is verby, die nuwe het gekom. En ek dink as 'n Christen is dit 'n gedurende proses waar die Here my en jou wil vernuwe. En ek hier moet in hierdie tyd, moet ons besef dat ons moet die ou agter ons sit, en ons moet uitstrek na die nuwe toe, want daar's nuwe geleenthede, daar's altyd 'n nuwe lewe in Christus Jesus. Hoe verander ek en jy? Hoe vernuwe ons? Ons leer dit in Romeine 12 vers 2. Hy sê, julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Die Here wil nie hê dat ons deur omstandighede gelyk word soos die wêreld nie. Jy sien, God verander ons nie van buite af na binne toe nie, maar hy verander ons van binne af na buitekant toe.
Daarom moet ons nie toelaat, soos Romeine 12 vers 2 sê, dat die omstandighede van hierdie wereld, laat ons nie gelijkvormig raak aan dit nie. Maar ons moet vernieuwen word volgens Godse woord. Dit vra dat ek en jy vernieuwen moet word in ons gedagtes en die manier hoe ons leef. Ons moet kyk na ons gewoontes. God verander van binnen na buiten. Nou ons gaan kyk na 7 verskillende vlakke van ons levens oor hierdie 7 weke, maar ons begin vandag om geestelik vernieuwe te word. Ek geloof dis 'n tyd waar God van binnen af ons geestelik wil vernieuwe. Nou die eerste vlak van geestelike groei waarna ons gaan kyk is om Jesus lief te hê. As jy wil groei in jou geestelike lewe en vernieuwe word, in hierdie tyd is dit die beginpunt, is om Jesus lief te hê. Hoe lief het ek en jy Jesus regtig? Jy sien, God is liefde. Wanneer jy begin hierdie Jesus leer ken wat ons lees van in hierdie woord, dan kom ons achter dat alles gaan oor liefde. God het die wereld so lief gehad, daarom het hy sy seun gegee, sodat niemand verlore mag gaan nie, maar dat elkeen gered kan word. In Lukas 14:26 sê Jesus vir sy disippels, hy sê, as iemand nou my toe kom, moet jy my liewer hê as jou eie pa, jou eie ma, vrou, kinders, broers en susters, en ook nie jou eie lewe gering ag nie. Anders kan jy my disippel nie wees nie. Jesus verduidelik vir jou en vir my in hierdie skrifgedeelte, hy sê, jou geestelike groei is gelykstaande aan liefde. Hoe jy geestelik groei gaan afhang van hoe jy God liefhet en andere liefhet. In Markus 12 vers 30 sê hy, daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou ganse siel, met jou totale verstand en met al jou krag. Hoekom is hierdie liefde so belangrik vir die Here? Hoekom lees ons so baie van liefde in die woord? Jy sien, dit wat jy lief het, is dit wat jy en ek aanbid. En God sê, as jy iets op hierdie aarde liever het as my, gaan jy nie my aanbid nie, maar jy gaan dit aanbid waarvoor jy die liefste is. Daarom sê hy, selfs jou ma en pa, jou vrou, jou man, jou kinders, jy moet hulle nie eers so lief hê soos wat jy vir my lief het nie. Jy sien, want anderster gaan ons dit aanbid bo God. Ek dink is 'n goeie vlak om te begin, om te sê, Here, in my geestelike groei wil ek U die liefste hê. Die tweede vlak waarna ons kyk om geestelik vernieuwe te word, is om elke dag alleen tyd te gee vir God. Spreuke 8 vers 34 leer ons, dit sal goed gaan met die mens wat nou my luister. Die mens wat elke dag, sien julle daar die woordjie, elke dag na my huis toe kom, en op my drempel staan en wag. Jy sien die skepper van hemel en aarde, die God wat jou en my geskep het, wil elke dag tyd met ons spandeer. In ons besige lewe het ons so min tyd vir andere, maar ook so min tyd vir God. Jy sien die Here daag elke dag op vir sy afspraak met jou. Maar die vraag is, daag ons op? Kom ons maak tyd vir God. Jy sien hierdie alleen tyd in ons geestelike lewe met God, is baie belangrik. Hierdie verhouding tyd, ons kan nie vir God wys hoe lief ons om het, as ons nie bereid is om tyd vir hom te gee nie. Jy sien, want ons gee die meeste tyd vir die dinge wat vir ons die belangrikste is. As jy wil weet wat belangrik vir jou is, gaan kyk hoeveel tyd jy gee aan God. Hoe meer tyd jy aan iets spandeer, wys dat dit vir jou die belangrikste is. Kom ons kyk na die derde vlak, of die derde gewoonte, hoe om geestelik vernieuwe te word. Om te leer uit sy woord en dit te doen. Psalm 1 vers 1 tot 2 lees ons, hy sê, dit gaan goed met die mens wat in die woord van die Here sy vreugde vind. Dit dag en nag oordink. As ek en jy sê, Here, ons het U lief, bo alles, dan sal ons tyd vir hom gee. Maar in daardie tyd wil die Here hê, dat ons sy woord moet bestudeer en dit doen. Hy sê, dan sal dit goed gaan met ons. Jy sê, dit is Godse begeerte. Hy wil hê, dit moet goed gaan met ons.
en dat ons voorspoedig moet wees. Vers 3 lees ons, hy is voorspoedig, hierdie mens, wat in Godse woord tyd spandeer, dag en nacht, dit oordink, hy sê, hy is voorspoedig in alles wat hy aanpak. Hoe meer ek en jy tyd spandeer in Godse woord, maar dit nie net lees nie, maar ook doen, hy sê, dan sal ons voorspoedig wees. Jakobus 1 vers 25 sê, as jy jou echter verdiep in Godse volmaakte wet, die wet wat een mens vry maak, en jy doen wat die wet sê, en jy vergeet nie wat jy gehoor het nie, dan kan jy Godse seën verwag op alles wat jy doen. Ek denk in hierdie tyd moet ek en jy verstaan dat God wil hê dit moet goed gaan met sy kinders. Maar dit vra dat ek en jy sy woord moet bestudeer, maar dit nie net ken nie, maar dit ook doen. Hy sê as ons so lewe en ons vernuwe hierdie geestelike vlak van ons, ons begin meer tyd daaraan spandeer, hy sê, dan kan jy God se seën verwag. Die vierde vlak van geestelike vernieuwing, of die vierde gewoonte waarna ek en jy moet kyk, is om 1/10 van jou inkomste te gee vir die Here. Baie mense, soos ons weet, kom tot bekering in hulle harte, maar hulle kom nooit tot bekering in hulle finansies nie. Maar as ons die woord van die Here lees, dan kom ons achter dat Jesus meer oor geld gepraat het en finansies gepraat het as bekering. Daarom is finansies belangrik. Jy sien, die Here leer ons en Jesus het gesê, hy sê dat waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. God het nie my en jou sy geld nodig nie. Maar hy toets ons hierin. Hy wil kyk waar ons hart is. Hy wil kyk wat vir jou en vir my belangrik is. Hy kyk of ons sy woord gaan doen. En ons lees in Maleagi 3 vers 10, sê die Here, hy sê, die Here, die Almagtige sê, bring al die tiendes na die stoorkamers, sodat daar genoeg kos in my tempel kan wees. Die Here sê, toets my hierin, of ek nie vir julle die vensters van die hemel sal oopmaak nie. Ek sal voorspoed op julle laat reën, wat meer as genoeg vir julle sal wees. Jy sien, hier sien ek en jy weer, dat as ons doen wat die Here vir ons vra, dan beloof hy vir ons voorspoed. In 'n tyd waar baie mense in moeilike finansiële situasies is, dink ek dis belangrik dat ons moet God se woord gehoorsaam. Jy sien, wanneer ek en jy bereid is om vir God te gee soos hy ons vra, dan beloof hy vir ons. Hy sê, toets my hierin, dat ek nie die vensters van die hemel sal oopmaak en vir jou meer as genoeg gee nie. Ek dink hierdie is 'n geestelike beginsel in hierdie tyd waar die wêreldekonomie deur mekaar is en mense weet nie waar hulle volgende inkomste gaan kry nie. Dink ek is belangrik dat ons moet doen soos wat die Here vir ons vra. Kom ons gee 1/10 van ons inkomste vir die Here. Die volgende geestelike gewoonte wat ek en jy moet na kyk en inbou in ons lewens is om ander gelowiges lief te hê. Jy sien, hier kom hierdie liefde weer in. Liefde vir God, maar liefde vir ander. Dit wys vir ons waar ons geestelike vlak is. 1 Johannes 4 vers 20 lees ons, as iemand sê, ek het God lief en sy broeder haat, is hy 'n leenaar. Die Here sê dat as jy sê dat jy het my lief, dan kyk ek hoe jy andere lief het. Jy sien, geestelike groei en die vlak waar ons geestelik is, wys altyd na hoe lief ons ander mense het. Jy sien, geestelike groei kan net gebeur in verhouding. Daarom is die kerk so belangrik. Daarom is het so belangrik dat ek en jy as disipel van Jesus Christus nie alleen moet wees nie. Jy sien, jy kan nie disipel wees op jou eie nie. Jy kan nie kerk wees op jou eie nie. Die Here vra dat ek en jy moet ander gelowiges lief hê. En daarom as ons lief het en ons is bereid om ander te ondersteun, dan sal ons saamkom om daardie liefde te wys vir ander. Dit is belangrik
om medegelowiges lief te hê. Johannes 13:35 sê, hieraan sal almal weet dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het. Hoe weet ek en jy dat ons disippels van Jesus is? Die vraag is, hoe lief het jy medegelowiges? Jy sien, hoe anders kan ek en jy leer van Godse liefde as ons nie saamkom nie? As ons nie as kerk, as boeties en sissies kan saamkom nie? Dit is baie moeilik om 'n saal vol of 'n auditorium vol mense persoonlik lief te hê. Ons kan sê ons het al hierdie mense in hierdie gehoor lief, maar dit is nie maklik om dit te wys nie. Die enigste manier hoe ek en jy daardie liefde kan wys, vra dat ons moet saamkom in verhouding. 'N Klein groep, 'n koneksiegroep of betrokke raak in 'n bediening waar ek en jy hierdie liefde vir ander kan wys. Jy sien, dis al hoe ek en jy geestelik kan opgroei, is in hierdie verhouding. En kom ons laat toe dat die Here ons vernuwe, sodat ons hierdie liefde vir mekaar meer sal wys. Die sesde geestelike gewoonte, wat ek en jy moet inbou en toelaat dat die Heilige Gees ons moet vernuwe, is om ander te dien en te ondersteun. Markus 10:45 sê, want die Seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n lofprys vir baie. Ons lees in hierdie skrif, hy het gekom om te dien, maar ook om te gee. Jesus het gekom om nie gedien te word nie, maar om te dien en te gee. En ek wil dit vinnig net vir julle illustreer. Gee vir my daardie lappie. Jy sien, baie keer as ek en jy in die kerk kom, dan kom ons in met die lappie hier. Ons sit die voorskoot hier aan en ons wil vir mense sê, ek is reg om te eet. Ek is reg om bedien te word. En baie keer as Christene, raak ons so gewoon om die voorskoot hier in te druk. Maar die Here Jesus sê, hy het nie gekom om te bedien te word nie, maar hy het gekom om te dien. En baie keer wanneer ek en jy in die kerk instap, of wanneer ons by mekaar kom, moet ons altyd sê, ek is hier om te dien. Dit is belangrik vir Jesus. Jy sien, baie Christene kom kerk toe en hulle word gevoed en hulle eet die woord, maar hulle kry nooit die kans om dit wat hulle mee gevoed is, hierdie geestelike voedsel te kan gebruik nie. Daarom is baie Christene geestelik oorgewig. Hulle kan nie beweeg nie. Jy sien, wanneer ek en jy begin andere dien soos Jesus gedien het, dan begin ons geestelike spiere sterker word. Die Here wil hê dat ons geestelik moet sterk wees. Hoe word ek en jy geestelik sterk? Wanneer ons begin dien soos Jesus gedien het. Wanneer ek en jy begin gee dit wat die Here in ons gedeponeer het. Laat ons nie wees soos onfikse Christene nie. Maar laat ons dit wat die Here vir ons gegee het, hierdie geestelike voedsel wat ons weekliks en daagliks kry, dat ons dit sal uitwerk. Daardie geestelike kalorieë sal verbrand en ons geestelike spiere sterk maak. Hoe gebeur dit wanneer ek en jy beginne dien? Kom ons vernuwe hierdie area van ons geestelike lewe. Begin dien, begin meer gee vir ander. Die laaste geestelike gewoonte waarin ek en jy moet vernuwe word, is om Jesus te deel met ander. 2 Timoteus 2:2 sê, en wat jy van my gehoor het, en Paulus skryf hier vir Timoteus, jong Timoteus, tweede generasie, Paulus skryf, en wat jy van my gehoor het, onder baie getuies, vertrou dit toe aan getroue manne, wat bekwaam sal wees om ook andere te leer. In hierdie skrifgedeelte in Timoteus sien ons dat daar 4 generasies is wat die boodskap van Jesus Christus oorgedra het. Ons sien dat Paulus dit gehoor het en Paulus as eerste generasie het dit oorgedra aan Timoteus, tweede generasie. Maar ons sien dat Paulus vir Timoteus leer om te sê, Timoteus moenie hierdie blye boodskap vir jouself hou nie, maar gee dit vir bekwame manne en vroue wat dit vir andere vierde generasie sal oordra. Jy sien, dis belangrik vir God, dat ons hierdie goeie nuus, dit wat God in ons lewens gedeponeer het, met andere moet deel. Die vraag is,
As ek en jy hemel toe gaan, sal daar mense na ons toe kom en sê, baie dankie dat jy Jesus met my gedeel het. As gevolg van jou, is ek in die hemel. Daarom moet ek en jy seker maak, dat hierdie ketting, hierdie evangelie, wat iemand vir ons vertelde, dat ons nie hierdie ketting sal breek nie. Maar dat ek en jy bereidwillig sal wees, om in elke situasie, en elke geleentheid te gebruik, om Jesus te deel met ander. Laat hierdie ketting nie gebreek word by my en jou nie. Die vraag is, het ek en jy al Jesus gedeel met ander? Kom ons maak seker, dat hierdie blye boodskap gedeel word aan 'n wêreld daar buite, wat het so nodig het. Ons lees in Matteus 28:19, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies, en doop hulle in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou, wat ek julle beveel het. Om 'n disippel van Jesus Christus te wees, moet ons andere vertel. Dis die opdrag. Jesus verwag dit van jou en van my, om Jesus te deel aan andere. Kom ek en jy bid, en ons vra die Here. Miskien het jy nog nooit die vrymoedigheid gehad, om Jesus te deel nie. Maar kom ons bid, en vra die Here. Here, stuur iemand my pad langs, dat ek die geleentheid kan kry, om Jesus te deel. Enig as ek en jy in die hemel kom, laat ons verbaas sal wees, deur hierdie boodskap, wat ek en jy gedeel het, hoeveel mense tot bekering gekom het. Ek wil afsluit. God wil hê dat ek en jy in hierdie tyd van verandering, dat ons geestelik vernuwe moet word. Dat ons geestelik moet groei. Maar dit vra dat ek en jy hierdie 7 geestelike gewoontes moet inbou in ons lewens. Dat ons sal toelaat dat die Heilige Gees ons op hierdie 7 vlakke kan vernuwe. Kom ons maak 'n besluit. En sê, Here, ek gaan hierdie 7 vlakke van verandering, gaan ek deel maak van my geestelike lewe. Wat is hierdie 7 vlakke wat ek en jy moet inbou? En ek wil vir julle vra, om deur die week in julle koneksiegroepe, gaan deur hierdie 7 gewoontes. En kom ons praat bietjie daaroor, en ons maak dit deel van ons dag tot dag se lewe. Wat is hierdie 7 gewoontes? Die eerste een, om Jesus lief te hê, om elke dag alleen tyd te gee vir God. Om te leer uit sy woord en dit te doen, om 'n tiende van my inkomste te gee vir die Here, om ander gelowiges lief te hê, om ander te dien en te ondersteun en om Jesus te deel met ander. Die koneksiegroep notas is beskikbaar op ons webtuiste onder Connect en julle kan dit daar kry. En kom ons bestudeer dit en ons maak hierdie 7 geestelike gewoontes deel van ons lewe. Julle sal sien dat daar ook 'n geestelike wiel is, 'n geestelike gesondheidswiel en hierdie 7 punte wil ek vir jou vra, gaan merk bietjie van 1 tot 10 waar jy is in jou geestelike journey. En dan gaan kyk jy, wat is die vlakke? Wat is hierdie 7 gewoontes wat jy moet meer aandag gee? En ons vertrou dat die Here jou sal verbaas met dit wat hy deur jou lewe wil doen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat u woord die waarheid is. En dat die waarheid ons altyd vry maak. Ons vry maak, Here, om te kan lewe voluit vir Jesus Christus. Here, help ons dat ons die besluit sal neem in hierdie tyd van verandering, dat ons ook in ons gees vernuwe sal word, sodat ons sal verstaan wat is u wil. Here, u wil is dat elkeen van ons voorspoedig sal wees in hierdie tyd. En ek wil bid, Here, vir elkeen wat hierdie woord gehoor het, dat ons dit sal ernstig vat, Here, en dat ons sal vernuwe word in ons gedagtes en ook in ons gees. Amen. Baie dankie dat jy gekyk het na hierdie uitsending, en as jy enige geestelike ondersteuning of enige inligting van woord en lewe wil hê, kan jy na ons webtuiste toe gaan, en laat weet ons wat jy gedink het van hierdie uitsending, en wat jy in jou geestelike lewe wil sien vernuwe. Baie dankie en mag julle 'n geseënde week hê. Totsiens.